Goeienavond en baie welkom bij vanavond se 7:00 nuusbulletin. Vellings van die boerenprofeet Siener van Rensburg is vandaag aan die Boeremag Hoogverraad verhoor in die Pretoriase Hooggeregshof vertoon. Die staat sê die opname sal 'n belangrike deel vorm van die huidige staatsgetuie se getuienis. Sandra de Lange. Die video-opname handel oor 'n man wat 'n lesing aanbied oor die voorspellings van Siener van Rensburg. Daar word beweer die opname is by verskeie boeremagvergaderings vertoon. Die spreker op die video, Adriaan Snyman, verduidelik verskeie van Rensburg se voorspellings en visioene. Dit sluit in voorspellings dat 'n swart regering sal regeer, die val van die nasionale regering en 'n middernagtelike swart op wit aanval wat in Johannesburg sal begin nadat 'n beroemde swart man na 7 dae in staatsie begrawe is. Hy sê in die dag as hy begrawe word, dan staan ek en ek kyk en sien in my visioen, ek staan hier en ek sien die kus sak af in die graf. En as die grond bo oor die kus toe gaan en hy is begrawe, dan sien ek 'n vuur slaan rondom die graf uit en daardie vlamme hardloop oor die land, maar een groot vlam hardloop vooruit en dit is die nagaanval wat hy op Johannesburg gesien het. Siener van Rensburg is in 1864 gebore en volgens Snyman het hy sy eerste visioen op die ouderdom van 7 gehad. Die huidige staatsgetuie, Laurens du Plessis, sal na verwagting môre oor die video-opname getuig. Sandra de Lange, SAIK. By die boere mag verhoor. Wie was hy? Hoe geloofwaardig is hy as sogenaamde profeet? Het hy soos een kritikus gesê het, te veel daggas saam met die twak in sy pyp gestop en bangmaak stories uitgedink? Siener het tot sy dood in 1926 sowat 700 visioene gehad en 'n bloedige bevrydingsstryd vir die boer voorsien. So ook die val van Europa en dat duisende blanke Christene Europa verlaat en na Suid-Afrika toe stroom. Adriaan Snyman is uitgewer en kenner van Siener al vir jare en professor Frans Johan Pretorius is 'n historikus met iwat ander menings oor Siener. Nou ja, Adriaan en Frans Johan, baie welkom hierso. Ons kom sommer by jou af. Ons het nou die afgelope naweek nou in die koerante gesien die ouens spesifieke ou met die naam van Albert Grindling van die Universiteit van Stellenbosch se departement geskiedenis. Hy sê quote unquote, hy sê, jy toets die grense van liggeloofigheid tot die uiterste. Dis wat hy sê. Met ander woord, hy sê, dis nie geloofwaardig nie. Kyk, ek is nou al seker 14 jaar met Siener bezig. En van dat ek begin het, dit by rukkie geneem, toe besef ek, maar hier is 'n baie, baie besonderse mens. Hy is nie 'n gewone mens nie. En die visioene wat hy gesien het, was werkelijk wat mij betreft profetisch. En soos wat ek daar gewerk het, deur die aantekeningen en inlichtingen en brieven en documenten wat daar was, het ek tot die besef gekom dat wat hy gesien het, mense het verkeerde vertolkings gee, hulle eie vertolkings miskien, en dit kan verkeerd wees, maar wat hy gesien het en wat hy gesê het, het werkelijk net so gebeur. Kom ek sê wat my probleem nog altyd was met hierdie goed, weet, spesifiek ook Nostradamus, is, weet, hy sal goed sê, soos, weet, die swaalkie het uit die noorde uitgekom in 'n nesgebou op die takbokse horing, wat ook al, en dan kom hierdie ouens na die tyd en sê, maar dit beteken nou, ja, dat daar kom nou inval, dit is nou die Tweede Wêreldoorlog wat nou voorspel word, dink allemaal waar, kom hulle aan hierdie besigheid. Ja. Hoe jy dit interpreteer dat hierdie goed beteken nou die Twin Towers en dit beteken Diana se dood en jy hoor wat ek sê? Ja, kyk, om Siener het baie van sy gesigte in die werklikheid gesien, dit het voor hom afgespeel, en dan het hy agterna vertel precies hoe dit verloop het en wat gebeur het. En dan het dit ook later so gebeur. Ander visioene van hom het hy in simbole gesien. En daar so'n stuk of, ek het so'n stuk of 800 simbole wat self verklaar is. En hy sê, hierdie simbool beteken dit, 'n man sonder 'n hoed is, hy gaan sterf. Hy het dit self gesê. Ja, hy het dit self gesê, ja. Want ek het gehoor, hy was maar traag om te sê, wat beteken die verskillende simbole. Net in een kuis, ja. Verkeerd is. Frans Johan, te veel dagga gerook? Nie jy nie, sien ek. Ja, dat was...
Die kwestie is dit, dat dit lyk asof daar 'n hele klompie van hierdie visioene van Siener waar geword. Dit lyk so. My probleem is nie dit nie. My probleem is die interpretasie daarvan. Ons kan nou sê, en meneer Snyman kan sê, ja, hy het self sekere simbole vir ons verklaar. En dan kan een mens teruggaan. Maar weet jy, ek het nou gekyk na 'n paar van hierdie visioene. Ek gaan baie kortliks een verkort. In oostelike rigting omtrent te Johannesburg is baie wit en swart bokke deur mekaar. Van oos na wes is 'n pad en in die pad is 'n klein kavertjie en jaag maar varke hierheen. Nou goed, dit kom daarop neer dat dit die einde van apartheid is, sê meneer Snyman, en dit beteken dat daar 'n swart regering gaan oorneem. Jy weet, as ek nou moetswillig kan wees, ek is mal oor rugby. Daar kan ek sê, wie jy, dis nou net mooi die wêreld eindstryd 1995, Johannesburg, Ellis Park. Die wit bokke is die springbokke en die swart bokke is die All Blacks. En alles deel mekaar en daar is die klein kavertjie, nou verskoon die woord, maar en met respect aan Chester Williams, sê nou maar net, dit is hy daai. En die ons allemaal weet dat versiener varke geldgierigheid was. Dis dalk die begin van geld rugby 1995. Ek wil jou so vraag, kyk, dit raak nou 'n bietjie gevaarlik nou hierdie Siener van Rensburg storie. Jy weet, was dit nou maar rustig, dit raak nou gevaarlik, want hier is nou hierdie willemanne met die kakie en die lang baarde wat nou hierdie goed lees en dan hulle lees nou daarin, hulle kyk na jou verklaringe en dan jy weet en hulle lees goed in dat byvoorbeeld die nag van verskrikking het ek van gelees en die ouens het dit nou al hoeveel keer aangehaal in die hof tydens 'n verhoor. En sê Siener van Rensburg het gesê as Mandela dood is, dan gaan die swart massas hier deur Johannesburg trek en allemaal vermoor. Jy weet goed soos daai en laal dit in die hof aan. So wat ek jou sê is dit raak 'n bietjie gevaarlik, is dit nie? Ek wil ons speel nou met vuur hierso. Ja. Nee, maar hy het nooit Mandela se naam genoem nie. Hy het net genoem van 'n swart man wat baie lank in die tronk was en vrygelaat is en dan staan hy die dag by sy graf en dan sien hy lê eers 7 dae in statie of so. Dan kom hy niemand om na sy graf toe en terwyl hy in die graf afsak en die grond kom dan is hy begrawe, excuse toch, dan sien hy vuur slaan rondom die graf uit en dit hardop oor die land. Toe sê hy self, dit gaan ongekende geweld wees, jy weet. So jy glo vas daaraan, dat jy sou sê, dit is Mandela daai? Dit wil so voorkom. Want ek hoor, daar is nou verklarings van, het gaan erger gaan in Zimbabwe, hierso, naas Mandela se dood. Dit het hy gesê, dit gaan erger wees, want hy het immer bloed daar sien omval. En toe het hy gesê, ek sien hulle word van die plase al weggejaag, die boere, en die grond word van hulle weggeneem. Toe sê hy, maar as julle gedink het, dit sal erg gaan daar, dit gaan baie erger hierso gaan. Waar denk jy kom al die goede dan? Hallucinaties? Het hy gehallucineer in jou opinie? Kijk, ja, as jy na die sielkunde gaan kyk, en Albert Grunling het in sy artikel in 96 na die sielkunde gaan kyk, dan sê van hierdie sielkundiges, dat jy een soort van een epileptiese hallucinatie kan kry in sulke situasies. Soos meneer Snyman ook nou uitgewys het, hoe ou Siener gesien het, ek meen, hy het pyn hier in die achterkop gekry, en hy het gaan le, en hy het sy hand op sy, daar die hele beskrywing, kry jy letterlik in een epilepsie ook, en dit kan een epilepsie, so Frans, man, jy is kenner, so jy sê, die Siener ding is alles is polpoefie. Nee, ek sê dit glad nie, jy weet, ek meen, daar sulke dinge, soos die rooie bil, wat hy gesien het, van Della Rey se slag by Tweebos, wat in detail nie korrek is nie, maar daar is dinge wat reg is daarvan. So soms goed kan reg wees. Die historicus kan dit nie verklaar nie. Daar is nie een document wat vir my sê, dit is het so gebeur. Almere, baie dankie, ek denk die gesprek kan nog daar vat, is jammer, ons het nou soveel beperkte tyd, maar baie dankie dat julle deelgeneem het aan die show. Dit is ding wat mense nooit sal verklaar, nie. Maar goeie boeke wat julle al twee skryf, wel gedaan.